Goeiemôre. Woensdagoggend, kuiertyd. Kan ek jou iets vra? Wat dink jy van jouself? In ons Afrikaner geleder is dit 'n vraag wat ou eintlik nie moet vra nie. Want ons is baie ongemaklik om daardie vraag te antwoord. Baie keer loop ons met 'n groot stuk seerkry in ons hart, juis oor daardie vraag, omdat ons ore uitleen aan ander. En toelaat dat ander ons eie opinie oor onsself vorm. So ek wil weer vra, wat dink jy van jouself? Ek wil die vraag so 'n bietjie verder vat. Die afgelope jaar, die pad wat ons gestap het, het daar iets gebeur in jou lewe wat ook jou opinie oor jouself dalk aangeraak het. Ek het hier twee werksinstrumente wat ek graag vir jou wil wys. Eerste is 'n skroewedraaier. En jy kan seker sien, hierdie skroewedraaier is lekker vuil, hy is vol verf, en hier agter kan jy duidelik sien, die hond het hom beet gekry. So ja, jy kan seker vra, hoekom hou jy nog die skroewedraaier? Ek gaan dit nou antwoord. Dan is hier die ou maatband, hy houd maatbande. Jy sal sien die wat nog dit onthou. Hierdie is gebreek, is net die helfte. En hy meet in duime. En ja, hy het baie merke. Hy is gebruik. Dieselfde vraag kan hy ook vra. Maar hoekom hou jy dit? Die helfte van 'n gebruikte hout maatband. Die antwoord op beide is dieselfde. Hierdie was my pa se gunsteling werksbank instrumente. As kind het ek hom gesien werk met die skroewedraaier. En as hy houtwerk gedoen het, het hy gemeet met hierdie helfte van 'n maatband wat 16 duim kon meet. As ek na hierdie twee kyk, dan sien ek nie die verf. Ek sien nie die hondebytmerk. Ek sien nie die gebreekte maatband saam nie. Ek sien saam met hierdie herinneringe. Herinnering aan my pa wat vir my kosbaar is. En daarom, die oog waarmee ek na hierdie twee kyk, bepaal dat hulle in my huishouding vir my waarde het. Jy sal dalk met 'n ander oog kyk. Ons gaan so 'n bietjie later weer by die vraag kom, wat dink jy van jouself? En dan gaan ons by die ander realiteit kom. As ek na myself wil kyk, moet ek begin om te kyk met die oog waarmee God na my kyk. Ek dink die mensdom is gewoon so gerad, ons staan stil by iemand se mislukkings, ook by onsself. Ralph Branca was 'n baie skrander bofbalspeler in Amerika en hy het gespeel vir die Brooklyn Dodgers en op 'n dag was hulle, as ek reg onthou, in 'n finale en hulle speel toe teen die New York Giants en dit is sy beurt om te gooi. En voor hom staan Bobby Thompson. En hy gooi. En Bobby Thompson slaan die bal tot in die paviljoen. Hulle het 3 lopies, of hoe noem jy dit, runs nodig gehad. En omdat die bal weggeslaan is, het hy dit kon voltooi en hy kon daai 3 punte verwerf. En so wen die Giants die Dodgers. Nou, Ralph Branca het 'n baie lang loopbaan gehad. 'N kleurryke loopbaan. En soos ons moderne media maar is, elke keer as hulle met hom gesels het, een van die eerste vrae wat die onderhoudvoerder dan gevra het is, en vertel ons van daardie hou wat Bobby Thompson jou bal in die paviljoen geslaan het. En dis dikwels wat in my en jou hart leef. As ek vra, wat dink jy van jouself, gaan ons gedagtes onwillekeurig na wat ons nie kan doen nie, onwillekeurig na waar ons gefaal het. David, glo ek, kon op 'n stadium regtig ook nie met homself saamleef nie. Ons weet wat het gebeur rondom Batsheba. Maar kom ons gaan lees in die woord van die Here en wat tel ons op? Hoe word daar na David verwys? Hy was 'n man van God. Hy was 'n vriend van God. En dan vir my die mooiste uitdrukking as dit gaan rondom sy koningskap. Hy was 'n man na die hart van God. As God na David gekyk het, het hy sy skepsel gesien met sy foute, maar die potensiaal wat hy gehad het,
om een koning te kon wees. Petrus. Petrus het die Heere Jesus 3 maal verloon. En ek glo het was vir hom moeilik om met homself saam te leef. As hy na homself gekyk het in daai oomblik sou hy gedink het, sjoe, ek is maar net 'n persoon wat die Heere verloon het. Nie lang daarna het Jesus in een gesprek hom 3 keer herstel in sy mens wees. Omdat hy Jesus 3 keer verloon het, het die Heere Jesus dit 3 keer kom uitvee. En wat sê hy toe vir hom? Petrus, jy is die rots op wie ek my kerk gaan bou. Hoe die Heere Jesus na Petrus gekyk het, was van belang. Nie hoe Petrus na homself gekyk het nie. En dit bring ons weer by die vraag, wat dink jy van jouself? Kom ek sê vir jou, wat dink die Heere van jou? Sefanja 3:17. Die Heere jou God is by jou. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Voor jy die vraag antwoord, wat dink jy van jouself? Kyk vir 'n oomblik na jouself deur die oë van die Here. Daai die 3 dinge. As hy na jou kyk, het hy vreugde. As hy na jou kyk, is hy stil tevrede in sy liefde vir jou. En dan iets wat regtig waar my verstand te bowe gaan. Hy sê, ek jubel en juig oor jou. Oor my? Oor jou? Wow! Ek vra weer, wat dink jy van jouself? Is jy op 'n plek op die oomblik in jou lewe wat jy voel, ek beteken eintlik niks. Ek kan eintlik niks goeds doen nie. As ek kyk na die jaar wat verby is, ek kan niks daarvoor wys nie. Moenie toelaat dat die Satan kom en jou vreugde oor jouself kom steel nie. Laat die Here toe om te bepaal wie jy is en wat jy doen. En weet, daar waar jy nou is, die Here kyk op hierdie oomblik af na jou en my. En dis wat in sy hart gebeur as hy na ons kyk. Daai stilte vredeheid. Daai jubel en juig oor ons. Kom ons vat dit, maak ons eie. En kom ons kom dan en probeer die vraag antwoord. Wat dink jy oor jouself? En besef dat jy bereikbaar is. Dat jy op die oomblik op die regte tyd op die regte plek is. En dat die Here jou kan gebruik daar. Die verskil is dalk net dit. Kyk eerst deur die Here se oë na jouself. En dan word jy wie jy is deur sy oë gesien. Hemelse Vader, ons dankie vir Sefanja 3:17. Here, dankie dat daar vreugde in u hart is oor elkeen van ons. Meer nog, Here, is stil tevredenheid in u liefde vir ons. En dat u oor ons juig en jubel. Here, maak dit nie net deel van ons denke nie, maar vul ons hart met hierdie wete. En gee, Here, dat ons onsself na waarde sal ag. En wys ons deur die Gees, Here, dat ons geag word in u oë, waarde het in hierdie wêreld. En die vermoë het, Here, om te wees wie u wil hê ons moet wees. Waar ons is nou, die regte tyd, die regte plek. Amen. Dankie dat jy vanoggend saam gekuier het. Geniet die week. Totsiens.